Dis die ou lette het. Sy was die eiendom. Wat staan aan, skat? Uncle Ian wil my groot gemaak het, maar antibiet refuse. Sy wou nie met die ander vrou se kind gesit het hee. Is dit Ian se handskrif? Ja, dit lyk so. Sien jy nou? Jou hero Bridgette het altyd geweet, Ian het 'n baby in Riversdale wat suffer. En sy het refuse om te help. Sy het geweet jy is Ian se dogter. Sy het altyd geweet. Seker soos die wind sal waai.